Jy kan basies 'n aquaponiekstelsel hardloop uit 'n akwariumpie uit in jou huis self. Waar jy net genoeg kry en kan groei om in jou kos te gebruik as jy wil. Ek doen dit net as 'n hobby. Ek het nog nie ek doen dit nie professioneel nie, so ek kyk maar ek speel 'n bietjie rond en eksperimenteer maar om te kyk wat die beste gaan werk in die stelsel. Maar op die stadium wat ek kan sien is dat basil groei verseker by ver die beste is as ook blaarslaai en spinasie. Om die stelsel op te stel vat 'n bietjie tyd en om te kyk dat hy mooi loop. Maar as die stelsel eers op is en als hardloop en die visse is happy en die plante is happy, vat dit so 'n uur in die oggend en 'n uur in die middag en dan net om al die vlakke te monitor, seker te maak al die plante groei, niks gaan dood nie en al die pH is reg en boonie is reg en die praat is reg en visse te voer natuurlik. Die beste groente vir 'n aquaponics stelsel is alles wat bo die grond groei en veral groente wat se blare jy kan eet. En daar's 'n fyn lyn tussen wat vir die visse aanvaarbaar is en wat vir jou plante aanvaarbaar is. So 'n goeie pH is gewoonlik tussen 6.8 en 7. Wat gehandhaaf moet word, so jy moet dit gereeld monitor en seker maak dat jou pH reg is. Die frame is gemaak uit dieselfde hout waarvan 'n dakkappe maak. Dit is bietjie behandel vir die vogtigheid. Die pype is normale plumbing pype wat UV protected is. En dan die bakkies koop jy by 'n kwekerye. En die medium waarin die plante fisies self groei, is amper soos 'n plastiek watte, maar dit word gebruik in speelgoed en in kussings met 'n staf. So dis maar basies wat ek gebruik. Omdat die stelsel van die grond af is daar nie ek kan nog glad nie slakke op my plante kry nie. Al wat ek elke nou en dan kry is besies en goed wat in my blare eet, maar hulle haal ek sommer met die hand af. Ek sê hier is die blaarslaai plantjie en ek gaan vir julle die wortels wys. Dit was omtrent hierdie saai stuk om ingesit het begin Januarie en dis waar hy nou staan na omtrent seker 4 weke. Dis die wortels wat in die water sit. Jy kan sien die wortels is spierwit. Dit is 'n teken van 'n gesonde wortel. As die wortels begin bruin raak, dan weet jy daar's iets fout. Dan begin die wortels doodgaan. Al wanneer jy 'n bietjie water insit, is maar water wat jy verloor deur verdamping. So jy stelsel gebruik letterlik 90% minder water as 'n normale groentetuin. Die akwariumpomp se kragverbruik is die helfte van 'n normale globe wat jy in jou huis gebruik. So as jy 'n normale globe in jou huis vir die hele dag brand, die pompie gebruik die helfte van daai hoeveelheid krag 'n dag. Jy moet so min as moontlik son op jou water kry. Omdat daar baie nitrate in die water is, gebeur dit dat daar kan begin alge groei in die water en die probleem met die alge trek baie van jou voedingsstof uit die water uit en dit pak ook saam op jou plante se wortels. Sonder die skadu net is die son ongelukkig net te warm vir die plante en dan begin die plante begin bietjie sukkel, begin as jy doodbrand met die heat wave wat verby was, het van die plante doodgebrand. Dis basies 'n mini klein kweekhuisie, dis maar hy sit oop op die kante op die oomblik, maar die ideaal sal wees om heeltemal 'n toe kweekhuis te kry met die skadu net oor en dit gaan ook intussen die meeste van die goggas kan uithou. Hierdie stelsel het my omtrent so rolweg so R5,500 gekos. Dit kan goedkoper gedoen word, obviously ek is nou nie 'n expert hier op nie, ek's maar backyard farmer, so die aquavis het sy eie vereistes waarna jy voldoen. So as jy vis wil eet, is die beste vis om te gebruik forel en kirper, maar vir forel het jy 'n lisensie nodig. Die maklikste is goudvisse, want goudvisse is nogal redelik gehard. As die water skoon is, as genoeg suurstof in, en kry genoeg kos, dan hou hulle aan leef en hulle is nie so erg oor temperatuur nie. Hulle kan koue temperature vat en hulle kan warm temperature vat.